Ons is besig met ons reeks oor die 10 gebooie en ons noem dit 10 goue reëls vir die lewe. En eintlik waar hierdie reeks gaan is eintlik die reëls wat die Here gegee het daar vir ons om die pad te stap. Onthou, die beste weergawe van jou lewe is die weergawe waar jy God se wil uitvoer. Dis die beste weergawe van jou lewe. Daar is nie 'n beter weergawe van jou lewe as die weergawe waar jy jou lewe by die voete van die Here Jesus kom neersit en sê, Here, ek gee alles oor en ek wil vir u lewe. Sê my hulle saam. Nou, vanoggend kom ons by die 4de gebod. En die 4de gebod sê ons moet die Sabbatdag heilig hou. Nou, ek wil jou nou baie mooi vra dat jy vanoggend asseblief aangeskakel sal bly. OK, want as jy vanoggend gaan dink aan die skaapbout wat by die huis in die oond is, dan gaan jy dit mis. OK, so sal jy konsentreer, is jy reg? Sê OK, so ek hou julle dop. As dit lyk of jy in die slaap raak, gaan ek jou naam noem. OK, so ons is besig met die 10 goue reëls. Ons kyk na die eerste gebod, wat is dit? Daar is net dit ons vir mekaar gesê by die tweede gebod, daar is nie beteken geen beelde, geen afbeelding, geen ander iets wat ons mag gaan bid nie. Die derde een is, hou die Here se naam heilig. OK, nou vandag kom ons by die vierde een, hè? En ek herinner julle net aan Matteus 5 vers 17, want vandag is dit net soveel meer van toepassing op vandag se boodskap. Jesus sê, moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Sien julle die woord ongeldig? Ek het nie gekom om dit ongeldig te maak nie. Ek het gekom nie om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. En elke keer kyk ons na die Ou Testamentiese wet, dan gaan ons Nuwe Testament toe, want in die Nuwe Testament, Jesus het op elke gebod iets geleer. Elke keer kyk ons wat Jesus gesê het, maar ons kyk ook wat Paulus en die ander apostels of die ander skrywers in die Nuwe Testament gesê het. Ons kyk wat het hulle gesê, hoe die Nuwe Testamentiese kerk gekyk na dit wat ons na kyk en ons leer by hulle. So hier is die goed wat ons self opmaak, nie? Ons kyk wat sê die woord en dit moet ons altyd doen. Ons moet altyd teruggaan na die woord toe. So, Deuteronomium 30 vers 10, toe Jesus die wet, ag toe Moses die wet aan die volk voorgehou het, toe het hy vir hulle met hierdie woorde, ek wil amper sê besweer en hulle opgeroep en het gesê kies die lewe, sodat jy en jou nageslag kan lewe. Hy sê, ek hou vandag die hemel en die aarde as getuie teen jou, dat ek die lewe en die dood en die vloek en die seën aan jou voorgehou het. Dis nou vir jou om te kies. En net soos dit vandag vir ons ook om te kies. Maar Moses dring aan. En so wil ek ook vanoggend in die naam van die Here Jesus by jou kom aandring. Kies die lewe. Kies die lewe. Die Here se hart vir jou en vir my is om 'n sinvoller en 'n intiemer verhouding met jou te hê. Wie van julle wil so lewe? Wie van julle wil so lewe? Sê amen. Ons wil mos so lewe, nê? So ek en jy moet daai keuse maak. Ons moet die lewe kies. Ons moet die pad van gehoorsaamheid kies. Stem julle saam? OK, met dit in gedagte. Kom ons praat saam. Staan saam met my op. Ons het mos in hierdie reeks het ons iets anders wat ons sê, want ek wil hê aan die einde van die reeks moet julle die 10 gebooie uit julle hart uit ken. So, nommer 1, herhaal agter my aan. Ons God is die enigste ware God. Ons God is die enigste ware God. Ek sal nie afgode aanbid nie. Ek sal nie afgode aanbid nie. Ek sal nie sy naam uitelik gebruik nie. Ek sal elke dag Christus in my lewe verheerlik. Ek sal elke dag Christus in my lewe verheerlik. Ek sal my vader en moeder eer. Ek sal my vader en moeder eer. Ek sal alle lewe respekteer. Ek sal alle lewe respekteer. Ek sal my oë, my hande en my hart tuis hou. Ek sal my oë, my hande en my hart. Ek sal nie vat wat nie aan my behoort nie. Ek sal nie vat wat nie aan my behoort nie. Ek sal by en in die waarheid bly. Christus is my grootste begeerte. Baie dankie, jy kan sit. Nou, soos reeds gesê is, ons is vandag by die 4de gebod en ons gaan 'n bietjie praat oor die Sabbat. Ons gaan 'n bietjie praat oor die Sabbatdag. En vir baie van julle wat hier sit, het eintlik nie eers 'n omgee daaroor nie. Weet nie eers waar dit regtig gaan nie.
Dan sê ons, ons mos nou hier, wat wil jy nou praat met ons? Hulle praat in Engels, to preach to the converted. Julle is mos nou hier. Volgende wil ek 'n bietjie met jou gepraat en ek wil jou uitdaag om toch, as jy jou Bybel hier het, om jou Bybel oop te maak om dit in jou eie Bybel te lees. Eksodus 20, Eksodus 20 vanaf vers 8, en ek gaan so kyk wat het Jesus gesê oor die Sabbat, maar Eksodus 20 vanaf vers 8 lees ons in die 10 gebooie, en ons gaan dit daar saam lees, en ek gaan dit die 83 vertaling uit lees, terwyl julle blaai, wil ek vir allemaal online, hallo sê, baie welkom, ek gesien, daar is heel wat mense vir oggend online, en weet, een klomp van ons mense is weer een bietjie oolik met hierdie natter weer, maar jude, was een lekker week geweest. Ek weet nie of julle saamstem nie, maar baie welkom online. Eksodus 20 vanaf vers 8, Eksodus 20 vanaf vers 8, sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Baie duidelik, nê? Niemand mag werk nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus en daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag geheilig. Nou oké. Vriende, ek gaan heelwat teksverse vir oggend deel. En nie alles is op jou raamwerk nie. So net 'n waarskuwing, as jy wil notas maak om later te bestudeer wat ek self voorstel jy moet doen, dan is dit nou die tyd om iewers 'n pen of 'n potlood of 'n ding in die hande te kry om seker te maak jy maak notas. Kom ons hoor wat het Jesus gesê oor die Sabbatdag. In Markus 2 vers 27 tot 28 speel 'n hele ding af wat Jesus met die disippels deur die koringland, hulle breek koring af en hulle eet en dit gaan deur as kos maak, iets wat jy nie mag doen op 'n Sabbat nie. En die fariseers konfronteer Jesus, en Jesus het verder vir hulle gesê, die Sabbatdag is vir die mens gemaak, en nie die mens vir die Sabbatdag nie. Daarom is die seun van die mens, wat Jesus Christus is, Here ook oor die Sabbat. Nou, dis die paar verse waar ons vanoggend gaan praat, ek gaan nog 'n paar ander verse, so hou jou Bybel gereed om daarby te gaan, ons praat 'n bietjie oor die Sabbatdag, en ek weet, meeste mense wonder nie oor nie. Wie van julle sê vanoggend en sê, ek wonder nie eintlik hier oor nie? Stek op jy aan, jy mag eerlik sê, wie sê ek wonder nie oor nie? Want as jy nie jou hand nou opstek, beteken dat jy wonder hier oor, nie? Is dit, ok, joh, dan is ek by die regte kerk vir oggend. Want lyk my meeste van julle wonder hier oor, want dit is wonderlik. Maar die probleem is, die oomblik as jy wel hier oor begin wonder, dan raak het 'n probleem. Dan raak het 'n probleem, want die oomblik as jy net 'n bietjie kom ingrawe in die Sabbatdag, dan voordat ek dit sê, want baie van ons het 7-daagse Adventiste vriende. Nee? En julle sal agterkom, hulle hou die Sabbat, en hulle sal vir jou sê, maar julle hou nie die Sabbat nie. Nou, afhangende van jou siening van wat die Sabbat is, kan jy dalk groot geword het in die kerk waar ek groot geword het, wat geleer het, die Sondag is nou die Sabbatdag, ons hou die Sabbatdag. Sal nou meer daaroor praat, ek weet nie of julle weet nie, maar jy kry ook nie net 7-daagse Adventiste nie, jy kry ook 7-daagse Baptiste. Wat groot is wat ons glo, behalwe hulle glo dat die mens moet die Sabbat onderhou. Nou, asseblief, ek sê nie, ons moet nie die Sabbat onderhou nie, ek dink net, dat 'n dieper waarde daarin. Nou, vir meeste van julle is in julle harte oortuig dat Sondag die Sabbatdag is. Wil gaan kyk, wie is daar? Wie van julle is hier vanoggend en sê, maar Sondag is mos die Sabbatdag? Wil gaan kyk, is wonderlik, wonderlik, julle is die regte mense, ek is bly, julle is hier. So, ons hou mos die Sabbat, nê? Stem julle saam? Dis nie so eenvoudig nie. Want die wette wat God gegee het, nie die fariseers nie, die wette wat God gegee het oor die Sabbatdag, beteken, as jy vanoggend hier is, het jy die Sabbat klaar gebreek. Want jy mag nie eers tot hier gery het nie. Want jou bees en jou donkie, as hulle karre gehad het, sou hulle gesê, jou beetle ook. Mag nie werk nie. Wie van julle gaan kos maak as julle by die huis kom? Stek gou op. Dit is nou nie die vrouens wat skuldig hieraan is. Paar mans, julle gaan braai. Ek sien dit sommer. Ja, gaan braai. Ek sien dit. Hier is die ding, as ek en jy die Sabbat moet onderhou, dan mag ons nie braai nie. Dan moes jy, oom Jan, dan moes jy gisteraand gebraai het, en almal van ons weet hoe proekou ek braai vleis. Dis lekker, maar nie dieselfde nie. So, eerste ding wat ek vanoggend wil hê van die standspoor, of jy kry die ding uit jou kop uit, die Sondag is nie die Sabbat nie, dit is nie. Dit is nie die Sabbat nie, dit was nooit die Sabbat nie, was die bedoel om die Sabbat te wees nie, die Sondag het nie die Sabbat kom vervang nie. En ek weet, vir klomp van ons is dit nou, wat? Die Sabbatdag is van Vrydag aand, son onder,
tot Saterdag aand son onder. Wanneer begin Sondag dan? Sondag begin, dis in die Joodse kalender, Saterdag aand van son onder tot vanaand son onder. Het julle dit? Okay, net dat julle weet. Jy kan maar gaan soek in jou hele Bybel van begin tot einde. Jy gaan nie een vers, een aanduiding kry wat sê die Sondag het die Sabbat kom vervang. Jy gaan dit net nie kry nie. Dit staan nie daar nie. Nou, dit los ons met 'n probleem, want waarom hou ons kerk op 'n Sondag? Hoekom kom ons nie by mekaar? Nou, hier's 'n klomp van julle wat weet, maar hier's dalk 'n paar wat dit nie weet nie en ek wil dit dalk vir jou uitwys. En dit is, Jesus het opgestaan op die Sondag. En dis hoekom die kerk op 'n Sondag by mekaar kom. Sê, maar dis 'n vreemde gedagte en dis wat ek alles nou vanoggend 'n bietjie met jou wil oopbreek en dis hoekom ek wil hê jy moet vanoggend asseblief tog jou brein wakker hou. Hier's twee vrae wat ek vanoggend wil antwoord. Eerstens, wat moet ons van die Sabbat weet? Want jy moet weet, en hierdie is belangrik, want as jou sewedaagse Adventiste vriend met jou kom praat, gaan hy twyfel in jou hart saai. Hy gaan vir jou sê, jy's verlore, omdat jy God se gebod breek. En jy doen nie. En ek gaan jou nou verduidelik hoekom. Maar om deur daai wroeging te gaan, van ek is eintlik besig om God se gebod te oortree, omdat ek nie die Sabbat hou nie, kan jou geloof baie skade doen. En hoekom ek ook wil hê jy moet vanoggend konsentreer, want dit kan jou kind se geloof skade doen, wanneer jou kind met hulle praat. So dis nodig, hier is 'n kwessie van Hosea, wat sê, my volk gaan ten gronde omdat hulle aan 'n gebrek aan kennis, so omdat hulle nie weet nie. En vanoggend wil ek jou kom leer. Ek wil jou vanoggend kom leer wat die Sabbat is, sodat jy die kennis het, en jy gaan nie vanoggend die uitstap en sê, oh, wow, ek voel so goed oor die Sabbat nie. Jy gaan nie, maar jy gaan weet. En jy gaan uitstap, en wanneer dit nodig is, gaan jy hierdie inligting kan uithaal en jy gaan kan jou geloof kan verdedig vir jouself. Maak dit sin? Okay, is jy reg? So twee vrae wat ons moet antwoord is: wat moet ons weet van die Sabbat en moet die Sabbat nog vandag gehou word en hoe hou ons dit? En ek gaan vir julle al daai vrae antwoord. Ek het julle mooi gevra, ek hou julle dop. Ek Christie, ventilasie is nie aan nie. Iemand moet die ventilasie gaan aansit, want anders te gaan julle slaap nou. As iemand vir ons net die ventilasie, ek weet nie, Tiny, is jy hier? Kan jy vir ons die ventilasie aansit? Dis belangrik, want ek wil jy moet wakker wees. Ok, is julle reg om te skryf? Is julle raamwerke in julle hande? Hier gaat ons. Die eerste ding wat ek en jy moet weet van die Sabbat is 'n dag van rus. Dis 'n dag van rus. En kom ons ondersoek 'n bietjie daai gedagte. In Genesis 2 vers 1 tot 3 staan daar, die hemel en alles daarin is voltooi, en ook op die aarde en alles daarop. Ons is nou by Genesis 2 vers 1 tot 3. Hoor julle? Klink of 'n vliegtuig besig is om op te styg. Op die sewende dag was God reeds klaar met die skepingswerk en het hy gerus na al die werk wat hy gedoen het. Hy het die sewende dag as 'n gereelde rusdag geheilig, want op daardie dag het hy gerus na al die skepingwerk wat hy gedoen het. So, ons lees in Genesis 1 tot 2 dat God skep alles in 6 dae. Nou ek weet almal stem nie saam met wat die 6 dae betref nie. En dis ok, jy hoef nie met my saam te stem vir jou en my om saam kinders van die Here te wees nie. Maar wat dit wel sê is daar was 'n tyd van rus. Daar was 'n dag van rus en God het daai dag ingestel en ons het nou klaar gesien wat Jesus gesê het, hierdie dag is nie die mens vir die dag nie, maar die dag is vir die mens. Wat beteken daar's 'n komponent van rus wat in almal van ons se lewe moet wees. Jy moet rus. Daar moet 'n tyd wees, 'n periode in jou lewe wat jy moet rus. God het dit so gemaak. God het gesê, in 6 dae moet jy werk en daar moet 'n dag wees van rus. Jy kan nie net aanhou nie. Nou die dag toe het ek my swembadpomp laat aansit. Ek wou 'n bietjie my swembad skoonmaak vir 'n potensiële doopdiens en toe hardloop ek om te lank en ek vergeet hom aan. Ek het hom nooit weer gaan afsit nie. En hy's op 'n timer, maar ek het toe net vergeet van hom. Want ek het die timer toe nou gebypass, wat bedoel is om hom te beskerm. En toe ek weer by hom kom te werk, in die mening. Hoekom? Want ek het hom nie 'n Sabbatsrus toegelaat nie. Ek het hom uitgeput. En net so moet jy weet, as jy gaan aanhou werk, dis nie wat die Here vir jou bestem het nie. Jy gaan seer kry. So, wat beteken dit vir ons vir vandag? Nou, daar's twee kante aan die ruskomponent. So, ons is nou, daar's vier goeders waarna ons gaan kyk. Die eerste een is die ruskomponent. Daar's twee kante aan hierdie. Eerstens is daar 'n werkkant. Ek kan nie aanspraak maak op die rus as ek nie So, met ander woord, ons moet eers begin met die werkkant. En as ek lui is, dan is ek nie geregtig op rus nie. En die Here verwag van my om te werk. In 6 dae moet jy werk. Almal van ons moet weet, ons moet werk. Nou, daar's 'n paar van julle wat afgetree is. Ek speel nie nou op julle gevoelens nie. Julle moet kom werk hier by die kerk, hoor?
6 dae, Dr. Rudy, Umbani, ek hou julle dop. Julle moet hier, ons het baie bouwerk wat wag vir julle. Ek spot sommer net. Die ding is net, dat ons het 6 dae waarin ons werk moet doen. En ons moet ons beste gee. Hoor hierdie vers. Paulus skryf in Efesiërs 4 vers 28. As iemand 'n dief is, nou ek sê nie julle is diewe nie, ek sê nie jy's diewe hier nie, ek hoop nie jy's diewe hier nie, moet hy ophou steel. Daai is voor die hand lig en sê mene saam asseblief. As jy hier is en jy steel, dan het ek net 2 woorde vir jou. Hou op, okay? Maar ek wil eintlik kom met die tweede deel van die vers. Hy sê, hy moet deur, wat sit hy vir werk? Harde werk op 'n self in sy lewensonderhoud voorsien, dan sal hy iets hê om vir die armes te help. So daai 2 woorde, wel, dis meer, dis 4 woorde, maar die eerste deel, ek moet hard werk en eerbaar werk. Nou ek weet, hier's 'n paar van julle wat hier sit en sê, ek haat my werk. Ek pest dit. Ek tel die dae. Ek het 'n ou gehad by Binnelandse Sake wat ons huwelike gaan indien het. En elke keer as ek by hom kom, het hy vir my gesê hoeveel dae hy oor voor aftrede. Dit was oor 1000, hoor. Maar hy het dit afgetel. En die indruk wat ek gekry het, is hy het nie gehou van sy werk nie. Een van my vriende was in die week by iemand gewees en het gesê, "Hallo, it's so lovely to see you," to sê die vroukie vir hom terug, "I wish I could say the same." Shame, arme ou. Jy weet as jy sulke mense het, nê. Nee. Nou, hier is die ding. Nou, ek wil so vir jou mooi kom praat, weet om anders te dink oor jou werk. Dit sal my hart nie bly maak as ek weet jy hou nie van jou werk en jy haat jou werk. Maar hier is die ding, voor die Here, as jy hard werk en jy werk eerbaar, al kry jy 'n klein salaris, kan jy voor die Here in gebed gaan bid en sê, Here, dankie, want ek doen wat U van my vra. Kyk so na jou werk. Kyk, dalk hou jy regtig nie van jou werk nie. Dalk sukkel jy. Sorg net dat jy hard werk en eerbaar werk en maak seker jy doen dit in jou hart vir die Here. OK. Dis die eerste kant. Ek moet hard werk. Dit bring eer aan die Here as ek hard werk. En ek moet myself dit herinner. Werk jy hard? Gisteraand was ek hier amper tot 6:00 toe na 'n begrafnis en ek was so ontmoedig want ek moet nog kom voorberei en Tanya sê, "Hey, ons doen hierdie werk vir die Here." Stel vir die Here, onthou, herinner jouself, ek werk vir die Here. As jy gesond is om te kan werk, moet jy vir die Here dankie sê, want jy doen dit vir die Here. OK, so, die tweede kant van hierdie muntstuk, as ek dan nou hard gewerk het, wat kan ek dan doen? Ek kan ook rus. So maak tyd om te rus. Matteus 6 vers 31, daar was baie mense, Jesus is besig met die disippels en is al die dinge wat besig is om te gebeur en ons sê, Jesus vat hulle een kant toe en sê, kom julle alleen saam met my na stil plek toe en kom rus 'n bietjie. So selfs Jesus het dit geïmplementeer om sy disippels ook te laat rus. So dit is belangrik, ek is verantwoordelik en weet jy wat, as jy aanhou werk, dan lei jou gesondheid uiteindelik daaronder. Wanneer jy aanhou werk, jy gaan wees soos my swembadbom. Jy gaan nog 'n oomblik, dan gaan jy en dan is jy klaar. OK, en die koninkryk van die Here baat nie daarbey as jy uitbrand nie. En ek het mense al sien uitbrand. En baie keer is dit 'n houding. Nie net dat ek nie rus nie, maar my houding. As jy 'n negatiewe ingesteldheid het teen daai eerste 6 dae, dan is die kans goed die 7de dag wat jy vir die Here moet gee, gaan jy nie gee nie, want jy gaan niks oor hê nie. En dis hoekom dit belangrik is dat ek moet verantwoordelikheid neem. Nie net vir my gesindheid nie, maar ook vir my gesondheid. Ek is 'n rentmeester en is beperk. Dis 'n beperkte, almal van ons gesondheid gaan een of ander tyd, as Jesus vertoef om te kom, opwees. En ons moet dit in gedagte hou. OK, so die beginsel is, en ek wil hê jy moet oplet, dan gaan ek klaar maak met hierdie punt. Die beginsel vanoggend is, wanneer ek werk, wanneer ek moet werk, sal ek kan rus wanneer ek moet rus. As ek my 6 dae gewerk het, dan is ek geregtig op my rustyd. Die ding is net, as ek nie werk wanneer ek moet werk nie, dan gaan ek nie die bronne hê om te kan rus wanneer ek moet rus nie. Daarom moet ek my werk eers op die tafel sit. Maar dis andersom ook waar. Wanneer ek dan rus wanneer ek moet rus, dan sal ek genoeg kapasiteit hê om te werk wanneer ek moet werk. Jy gaan dit dalk weer moet gaan kyk. Dalk was dit te vinnig op jou. Nou oké, dit bring ons by punt nommer volgende. Die tweede ding wat ek vanoggend moet weet van die Sabbat, en dis 'n dag van lof en eer. Nou oké, die eerste een is voor die hand liggend. Dis 'n rusdag. Wat doen jy op 'n rusdag? Jy? Kom maar kyk, het jy daai eerste punt gekry? Wat doen 'n mens op 'n rusdag? Jy?
Joh, ek het gehoop julle gaan hom reg kry. Ek het so hard probeer om die antwoord in die vraag te sit. Okay, maar die tweede ding is ook 'n dag van lof en eer. En ons lees in Eksodus 31 en oorie, ek is so jammer, oorie, net gou eers weer. Kan ek net is almal by? Almal kyk net gou vir my, want hierdie vers is baie belangrik. As hierdie vers mis, gaan jy 'n groot deel mis. Is jy by? Sê net mm. Okay, lees hom saam. Die Here het vir Moses gesê, jy moet die Israeliete sê. Vir wie moet hy dit sê? Okay, hou vas aan die woord Israeliete, want ons gaan nou daaroor praat. Jy moet vir die Israeliete sê, onderhou my sabbate, dit is van geslag tot geslag 'n teken. Okay, so vir wie is dit gesê? Vir die? Wat is dit? Dis 'n teken. Okay, tussen my en julle, sodat julle kan, dat ek die Here julle vir my geheilig het. Nou okay, ek wil praat van die dag van lof en eer, maar nou sê ek iets by die derde punt hoor, jy moet dit self maak werk, okay? Want ek gaan jou nou die mekaar maak, maar hou net 'n bietjie uit. Okay, so hier kom dit nou. Die Sabbat is 'n teken wat God gegee het vir die Israeliete, nee, om te sê, ek het julle vir my geheilig. Waarvoor? Waarvoor het God die Israeliete geheilig? Wat moes gebeur? Iemand kry net 'n KitKat en gee daar vir Jack. Hulle moes Jesus bring. Dit is die punt van die Sabbat. Jy dink Johan, nou jy al jou bedrings verloor. Ek gaan nou verduidelik want ek moet nou eers kom by punt 2 wat nie punt 3 is nie vir die van julle wat wiskunde ken, sodat ons punt 2 kan afhandel sodat ons by punt 3 kan kom. Maar hou uit. Ek wil net hê jy moet hierdie verstaan. Dis 'n teken tussen die Israeliete en God dat hy hulle geheilig het vir 'n spesifieke taak, Jack, en dit is om Jesus Christus na vore te bring. Want dis wat God dis waarvoor hulle uitverkies was. Okay, het julle dit? Dis waarvoor die Sabbat daar is. Dis waarvoor die Sabbat daar is. Maar nou okay. Dis 'n dag wat die Israeliete moes wy aan hulle God. So was nie net 'n rusdag nie, dit was ook 'n dag van eer en aanbidding. Okay, so julle het dit. So ons het geklaar gepraat oor die Sabbat as 'n teken. Ons het klaar gepraat oor dis tussen God en die Israeliete. Ons by punt 1 gesê dis fisiese rus, by 2 dis 'n dag van eer aan God. Nou dit is nou eintlik waar Sondag inkom. Onthou ek het vir julle in die begin gesê, daar's nêrens in die skrif wat sê die Sondag vervang die Sabbatdag nie en ek hou voet by stuk. Dit is nie. Om die waarheid te sê, ons hou kerk, soos ek reeds gesê het, ons hou klaar gesê die Sondag is nie die Sabbat nie, maar Sondag is wel 'n dag van erediens. En ons het gesien dat die Nuwe Testament het spontaan op Sondag begin bymekaar kom. Spontaan. Ons lees dit. Paulus gaan Troas toe. En hy kom in Handelinge 20:7 by Troas en hy's op pad Jerusalem toe en so wanneer begin Sondag? Saterdagaand. So nou begin hy preek. En ons lees ons het die Sondag bymekaar gekom vir die gemeenskaplike maaltyd wat dan nou die nagmaal is. Paulus het die gelowiges toegespreek en aangesien hy volgende dag sou vertrek, het hy tot middernag aangehou. So hier's Paulus, julle moet daai teks gaan lees. So Paulus spreek man, 'n party predikant het nie brieke nie, nê? Hulle kan lank aanhou en Paulus hou aan. En ek dink dit was 'n goeie preek. Ek was nie daar nie, maar ek dink dit was 'n goeie preek. Maar hier sit 'n ou in die venster en dis hoekom ek nie wil hê julle moet daar naby die venster sit nie. Julle wat daar. En hier sit 'n jong man in die venster en hy val. Ek weet nie of dit 'n verdieping of twee verdiepings is, maar hy val hom mors dood. En daar lê hy en almal skrik hulle die mekaar. Hulle gaan onder toe. Ek dink Paulus het vir hom gebid. Dit staan nie daar nie, maar Paulus sê hy, hierdie ou is okay. Kom ons gaan aan. En hy gaan preek klaar. En toe hy klaar is, toe is die ou ook daar, die jong man. So, by net weg van vensters af, want ek is nie Paulus nie, net dat julle weer aan die ander kant. Okay, maar wat sien ons? Hulle het op watter dag by mekaar gekom? Hulle het op 'n Sondag by mekaar gekom. Hulle het op die Sondag by mekaar gekom. Hulle het nagmaal gehad, hulle het 'n diens gehad. Is julle nie bly ons gaan tot vanaand middernag aan nie, nê? Ja, ek kan julle nog 'n bietjie besig hou. Nog een, 1 Korintiërs 16 vers 2. Wat elke sê julle het nie saam elke ek weet party van die aanlyn mense sê vir my ek moet ook herhaal wat julle sê want hulle kan julle nie hoor nie. So elke Sondag moet elke van julle na sy vermoë tuis iets op sy sit. O, dis 'n bou vir ons vers. Ek sien nou. So hoor julle? Hoor julle? Julle moes by die huis al die goed op en Dina toe bring. Hy sê want ek wil dit nie gaan vra as ek by julle kom nie. Ek speel sommer. Hulle sê elke Sondag wanneer julle bymekaar kom. Elke Sondag moet julle dit doen. So sien julle saam dat hier was 'n ritme gewees. Hier was 'n ritme van Sondag by mekaar kom. Wat niks met die Sabbat te doen het nie. Niks met die Sabbat te doen het nie. Maar hulle het 'n dag gehad wat hulle Here geëer het. Nou sê Hebreërs 10:25, hierdie is 'n belangrike ding en hierdie is wat ek wil hê julle moet hoor. Ouens,
Ek is saam met julle. Ek wil nou eintlik hier saam met julle kom sit sodat julle verstaan ek praat nie met julle en julle nou voel ek pik nou op julle nie, maar hierdie vers ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly soos partyse gewoonte is nie. Ons is westerlinge. As ek nie hou van Cape Gate toe nie, gaan ek nou Tygervallei toe, nê? En dan as Tygervallei my kwaad maak, dan gaan ek Canal Walk toe. En so is ek sal gaan waar ek wil. En hoorie julle, ek is nou baie versigtig. Ek praat met myself ook. Ek is baie versigtig. Luister. Ek het nou net die kerk begin en toe sê ou, wat doen hy kriek daarvoor? Toe noem hy my 'n kriek, maar ek was 27 jaar oud, so miskien was ek 'n kriek. En hy stuur die kerk. Ek weet nie, hou nie van krieke wat preek nie. Ek verstaan nie lekker nie. Maar hy stuur die kerk. En ever since het hy, en ons praat nou van 12 jaar, van die een kerk na die volgende kerk, na die volgende kerk, na die volgende kerk, en hy het nooit 'n kerk gevind nie. Ouens, die kerk is nie 'n winkelsentrum nie. Iewers moet ek kom uit. Hy sê, ons moenie van die samekomste wegbly soos partyse gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarheen te gaan en dit des te meer na mate julle die oordeelsdag sien naderkom. Sien, is twee dinge is baie duidelik uit die verse wat ek nou vir julle gelees het. Eerstens, die kerk het gereeld op Sondag bymekaar gekom. Dit kan 'n woensdagaand ook wees. Hulle het net bymekaar gekom want hulle het die dag van die Here genoem. Dit was 'n Sondag, die dag waarop die Here opgestaan het. So die eerste ding is, ek en jy moet gereeld bymekaar kom. Ek kan nie net wegbly nie. Dis verkeerd in die oë van die Here as ek moeswillig myself onttrek van die gemeente. Dis verkeerd voor die Here. Ek mag dit nie doen nie. Ek kan nie op my eie kerk hou by die huis en sê dis genoeg nie. Dis nie wat die Here wil hê nie. En daar's 'n paar redes daarvoor, ek gaan nou daarby kom. Nommer 2 is wel, ek het dit nou klaar gesê. Dis verwag van gelowiges om by te kom. Waarom is dit so belangrik? Wel, ons moet mekaar aanspoor. Wie spoor ek aan by die huis? Myself. Nee. Wel, my familie, maar hier moet ons mekaar aanspoor. Nog 'n ding is ons moet mekaar bedien. Nou okay, ons moet my familie ook bedien, om Jan, om is reg. Maar hierdie is die gemeenskap van die gelowiges. Ek is deel van die liggaam van Christus. Ek is nie daar op my eie nie. Ons moet die Here saam eer, dis wat ons hier doen. Ons eer die Here, ken of kom staan hier voor en ons loof en prys die Here. Jy weet, dit is vir my heerlik om in die kar te ry en liedjies te sing en die Here te loof en te prys en ek doen dit gereeld. Maar dis vir my wonderlik om dit saam met julle te doen. Nou okay. Die groot ding wat ons vir mekaar moet sê, 'n Christen behoort aktief deel te wees. Hierdie is nie 'n winkelsentrum nie. Hierdie is die gemeente van die lewendige God. Hierdie is die liggaam van Jesus Christus. En of ek daarvan hou of nie, ek is deel daarvan. Iemand het eendag gesê, if you don't like the church, you won't like heaven. It's more of the same. Okay, nommer drie. Rus in Christus. Nou ok, hier is waar dit nou teologies raak. En nou wil ek julle baie mooi vra, is jou brein aangeskakel? Want ek gaan 'n klomp verse lees en dan gaan ek die vers lees wat in die begin was en ek los hom uit vir dramatiese effek, juis om julle deurmekaar te maak sodat julle kan wonder. Is dit reg? Nie regtig nie. Julle gaan nou sien wat ek doen. Ok, as julle wakker is, almal, die idee is nou soos in 'n waarskuwing, jy moet nou oplê. So in Hebreërs 4 vers 3 tot 4, Peer onthou hierdie vers, lees ons, en tog was sy werk, dis nou die werk van God, en tog was sy werk na die skepping van die wêreld reeds afgehandel, dit praat van die eerste 6 dae, want ergens in die skrif, dis in Genesis 1 tot 2, word aan die 7de dag gesê, en God het op die 7de dag gerus van al sy werk. Nou dit het ons klaar vir mekaar gesê, stem julle saam. Dis niks niets nie, ons is nie Hebreërs, ons is by die Nuwe Testament, ons kyk wat die Nuwe Testament se uitkyk op die Sabbat. Stem julle saam, hierdie 7de dag verwys na die Sabbat. Ek wil net hê, is almal by, want as jy dit nou gaan mis, gaan jy wonder, maar waarvan praat ons nou? Hierdie praat, God het geskep in hoeveel dae? En wat het hy op die 7de dag gedoen? Hy het Dis, julle het dit, dis wat hier staan, dit staan duidelik, want ergens in die skrif word gesê, op die 7de dag, en God het op die 7de dag gerus van al sy werk. Daar's geen twyfel nie, en jy moet hierdie verstaan, anders te gaan die res van die vers nie vir jou sin maak nie. Nee, ons gaan verder. Daar wag dus nog steeds 'n sabbatsrus vir die volk van God. Dis interessant, want nou skielik, waarvan praat hy nou? Ons nou net gepraat van 'n sabbatdag, dis toch nou 'n vaste dag in die week, almal kry hom, een keer 'n week kry hom. Maar nou praat hy, klink of van iets anders praat vir die volk van God. Want elkeen wat in die rus van God ingaan,
Mens gaan toch nie in die Sabbat in nie, reg? Almal wat in die rus van God ingaan, rus van sy werk, net soos God van syne. Nou gaan hy verder. Laat ons dan ons beywer om in daardie rus in te gaan, sodat niemand hulle voorbeeld van ongehoorsaamheid navolg en ook omkom nie. Hy praat van die mense wat ongehoorsaam was in die woestyn en nie Kanaan ingegaan het nie, en daar's 'n beeld. Egipte verteenwoordig sonde en slawerny. Kanaan verteenwoordig die beloofde land. Daar's 'n parallel. In die Nuwe Testament sal dit praat van Egipte as die sonde waarin ons vasgevang is, en die ewige lewe sal dan die beloofde land wees. Want ons sien julle die parallel. En die parallel speel hier af. Nou gaan ons verder. Ons sien dus dat as gevolg van hulle ongeloof hulle nie sy rus kon ingaan nie. Nou oké. Wat het ek en jy nodig om Jesus aan te neem as verlosser en saligmaker? Geloof. Julle word nie op grond van julle werke gered nie, op grond van julle omdat ek en jy in Jesus Christus glo, beleef ons reeds die Sabbat. Die Sabbatsrus is nie meer 'n dag nie, dis 'n kondisie, dis 'n toestand, dis iets wat ek ingegaan het. Dis my Johan, waar kry jy dit? Lees saam met my, is julle wakker? Is julle wakker? Ek sê nou 'n paar verse vrug. In Hebreërs 3 vers 14 staan, ons behou deel aan Christus as ons eindtyd volhard en vertrou waarmee ons begin het. Met ander woorde, hierdie hele gedeelte wat ek nou gelees het, die vers voor dit is, luister ouens, as ek en jy Jesus Christus aanneem as ons verlosser en saligmaker, beleef ons die Sabbatsrus. Dis nie meer 'n dag nie. Dis nou 'n iemand. Jesus is die Sabbat. Jy dink, Johan, het jy nou al jou loetjies verloor? Want jy's van jou loetjie getik. Hoor mooi, die skrif leer dit. Matteus 5 vers 17 sê, moenie dink dat ek gekom het om die wet, ek het gekom om hulle die, elke sonoggend sê ons hierdie, om, wat doen Jesus met die wet? Hy gee hulle die volle, sê die eerkons aan op ijskoud asseblief, hulle volle betekenis, dis wat Jesus gekom het. Hoe lyk die volle betekenis van die Sabbatdag? Hoe lyk dit? Hier is hoe dit lyk. Ons Sabbatsrus is in Christus. Kolossense 2 vers 16 tot 17 sê, daarom, en julle moet nou lees asseblief, want hierdie raak nou belangrik in my tyd hardloop uit, daarom moet julle nie dat iemand vir julle voorskrywe watter dag julle moet, wat julle moet eet en drink, of watter jaarlikse feeste, of die nuwe maansfeeste, of die Sabbatdag moet vier nie, dis alles maar net die, nou moet julle mooi die volgende twee woorde kry, dis alles maar net die skaduwee van wat sou kom. Nou wat sou julle dink is die werklikheid? Jesus Christus. Die Sabbat was in die Ou Testament 'n skaduwee. Nie van iets nie, maar van iemand. Onthou julle, ek het nou net die vers gelees, die Sabbat is 'n teken, Israeliete, tussen my en julle, omdat ek julle vir my geheilig het. Geheilig het waarvoor? Om Jesus Christus te bring. Jesus Christus het gekom. Die Sabbat is die skaduwee. Nou julle, sien julle hierso. Hier is 'n skaduwee. Nou ek het die skaduwee. Julle moet my glo, ek het ook 'n skaduwee, okay? Nou verbeel julle self, my vrou kom staan daar en sy sê vir my skaduwee, "O skaduweetjie, jy's so mooi. Jy's die mooiste skaduwee." Sy sal dit sê want ek het 'n mooi skaduwee. Wat kan ek nou sê? As ek sê, jakkelspryse eie stert nie, oom Jan. Nou, hier is die ding. Niemand sal dit doen nie. Julle sal dink, sy is koekoes. Nee? Want hier staan ek by haar. Dis skaduwees moes nou daar. Ek is hier. En net soos ek en jy gaan, en ons gaan ploeter nou voort om die Sabbat as 'n dag te onderhou, terwyl ons Christus in ons hart het, is ons besig om net na die skaduwee te kyk. So, ek en jy is in Christus, beleef ons die Sabbatsrus. Die werklikheid van dit is Christus. So, oké, okay, kom ons gaan gou terug. Die Sabbatdag is dit? Is dit? Is 'n rusdag. Is 'n rusdag. Nou, hoe is dit van toepassing op ons in Christus? Jesus sê Matteus 11 vers 28, kom na my toe almal wat uitgeput en oorlaai hang van watter vertaling jy het, en ek sal vir julle wat gee? Rus gee. Hoekom? Want ons rus is in Jesus Christus. Jy onderhou klaar die Sabbatdag wanneer jy Jesus Christus aangeneem het. Wanneer jy Jesus aangeneem het as jou verlosser en jy in jou stel jou lewe in om jou lewe meer en meer na die beeld van Jesus Christus, is jy besig om daai rus te beleef. En hoe lyk dit? Hoe lyk dit? En ek hoop ek het dit hier. Dis by die volgende punt. Is jy reg vir die volgende punt? Ok, was daai punt duidelik genoeg? Want punt nummer 3 was my beste wat ek het vir die oggend. Van hier af loop ons nou koffietafel toe. Ok, so is jy by? Is jy by? Het jy dit gesnap of was dit verby?
Wie van julle het dit gemis? Ek wil net kyk. Moenie skaam wees nie. Okay. Ons sal praat oor braaivleis vanmiddag, né? Ek sal vir jou kom kuier. Okay. So die Sabbat, die laaste punt van die Sabbatdag, dit praat ook van die ewige rus. Want sien, ons beleef alles wat Jesus vir ons gegee het, net soos wat Jesus gebore is in 'n sondige wêreld in, maar hy was sonder sonde, is ek en jy gebore in hierdie. Net soos wat hy versoek was, word ek en jy elke dag versoek. Jesus het nie sonde gedoen nie, maar ek en jy word versoek. Net soos wat Jesus gesterf het, gaan as Jesus nie kom nie, gaan almal van ons sterwe. Maar hier's waar dit verder gebeur is. Net soos wat Jesus opgestaan het, gaan ek en jy ook opstaan. En net soos wat Jesus 'n verheerlikte liggaam gekry het, gaan ek en jy ook 'n verheerlikte liggaam kry. En net soos wat daai verheerlikte liggaam ewig gaan lewe, gaan die van ons wat in Jesus Christus is, ewig saam met hom lewe. OK, so dis die ewige rus. Openbaring 14 vers 13. Toe het ek 'n stem uit die hemel hoor sê, skryf op, geseend is die wat van nou af van die Here sterwe. Ja, sê die Gees, hulle sal rus van hulle arbeid, want alles van alles wat hulle gedoen het. Nou, daar kom 'n dag wanneer die finale trompet geblaas gaan word. Nou, die see sal sy dooies teruggee en die aarde sal sy dooies gee as ons gesterf het. As Jesus Christus, Paulus sê, ons wil die ouwe oor die nuwe aantrek, ons hoop die wederkoms, ek hoop so die wederkoms gebeur so op my 86ste verjaarsdag. Ek wil ook my kinders sien groot word, kom aan, wie sê dit? Dalk my kleinkind vashou. Nee, dis nie reg wat ek sê nie, maar julle hoor wat ek probeer sê. Almal van ons, Paulus sê dit, ek wil die ouwe boer die nuwe aantrek. Ek wil nie, hoor jy, ek sal nie wil doodgaan nie. Dit klink nie vir my soos 'n pret ding om te doen nie. Stem julle saam? Ek wil die Here moet my net kom haal voor ek doodgaan. Maar dis nie ons keuse nie. Reg? So kom 'n dag wanneer of ons gaan afsterf, maar daar kom 'n dag wanneer die finale trompet geblaas gaan word en wanneer Jesus gaan terugkom en hy gaan kom haal die wat aan hom behoort. En dan gaan daar 'n finale oordeel wees. En nou, hiermee gaan ek julle huis toe stuur. Almal van ons gaan Jesus ontmoet as een van twee persone daardie dag. Of jy gaan en ek gaan Jesus as 'n verlosser ontmoet, of ons gaan hom as ons regter ontmoet. Nou ja, Jesus, ons lees in die skrif dat Jesus en die Vader is saam die twee regters wat ons oor ons gaan oordeel. So dis 'n volbank regters. Maar my gebed is dat jy Jesus as verlosser daardie dag sal ontmoet. Want hy het gekom om in die kruis te sterf om vir my en jou te verlos van ons sondes. En hy het gekom om ons te verlos en daardie dag as ons hemel toe gaan, gaan ons verlos wees van pyn, van siekte, van hartseer, van sonde en ons gaan ewige rus ontvang. Nou, miskien moet ek net iets dit sê want ons kan baie maklik dink die ewige rus is niks doen nie. Dis nie wat dit is nie. Ewige rus behels in Christus dat ek ewige vrede beleef. Dit behels dat ek ewige vreugde beleef. Dit behels dat ek ewige gemoedsrus beleef. Dit behels dat ek 'n ewige vervulling beleef. En al die ander goed wat so afbreek in my lewe gaan nie meer daar wees nie. Nou wil ek afsluit. Ken of jy kan voorkom. Wat beteken die Sabbat vir ons vandag? Ons het nou gesê ek moet fisies rus. Ons het gesê ek moet eer aan God bring. Ons het gepraat oor Christus wat die ware rus is wat ek ingaan as ek Jesus aanneem. En ons het ook gepraat van die ewigheid dat ek daar 'n dag gaan kom wat ons die tydelike met die ewige gaan wissel en by die Here gaan wees. Maar ek wil vanoggend vir jou vra. En ek sal skuldig wees voor die Here as ek nie op hierdie punt kom nie. En dit is: lewe jy in onvrede? Lewe jy vanoggend op 'n plek wat jou vrede beroof is en dat jy, daar's altyd iets wat jou jaag? Ek moet jou vanoggend vra, wat het jy met Jesus Christus gemaak? As jy vandag sou sterf, sal jy die ewige rus ingaan? Sal jy Jesus ontmoet as jou verlosser? Of gaan jy hom ontmoet as jou regter? En daai is 'n belangrike vraag wat ek moet vra, want ek moet in hierdie lewe, moet ek daai besluit neem. Ek moet in hierdie lewe my geloof in die Here Jesus stel. Ek moet in hierdie lewe al die Sabbat ingaan. En vriende, die realiteit is, en ek is hartseer om dit te sê, maar ek weet en ek hoop die meeste van julle wat vanoggend hier sit, gaan Jesus ontmoet as jou verlosser. Maar ek weet hier's mense vanoggend wat hier sit, en jy weet dit ook, jy gaan Jesus ontmoet as jou regter. En ek kom pleit vanoggend by jou as dit jy is. As dit jy vanoggend is wat hier sit en sê, ek weet, ek is nie in Christus nie. Ek beleef nie Christus se rus nie. En ek weet, dit gaan ook nie vir my wag nie. Kom pleit ek vanoggend by jou.
om Jesus Christus te aanvaar as jou verlosser. Moenie die geleentheid verby laat gaan nie. Neem hom aan, gryp hom aan en gee jou lewe oor. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat U dit oopgemaak het, dat U die deure wyd oopgemaak het deur die kruis van Jesus. Dat U vir ons sê kom, as jy moeg en oorlaai is, want ek wil vir jou rus gee. Vader, dankie dat U U seun gestuur het sodat ons nie 'n dag kan vier nie, maar 'n persoon kan vier. Dat ons nie die Sabbatdag hoef te vier nie, maar dat ons Jesus Christus kan vier. En Here, U weet wie sit vanoggend hier wat nie daardie rus beleef nie, wat weg van U af is, wat verlore is. Here, wat op pad is na 'n sekere dood, na 'n ewige dood om Jesus te ontmoet as regter. En ek kom pleit vanoggend, Here, dat U deur die Gees daardie harte sal sag maak en daardie mense na U toe sal trek, dat hulle werklik vanoggend 'n oorgawe sal maak. Want Here, U weet daar's niks wat ek meer begeer as om in die hemel te kom en al hierdie mense daar te sien. Kom help ons hiermee. Ons pleit dit by U in Jesus naam.